eerste September is Planet Sunday hier by Mosaïek en ons nooi almal uit kom kuier saam met ons. Op die piazza gaan ons 'n belewenis bou rondom herwinning. Hoe herwin, hoe hersikuleer en hoe hergebruik ons alledaagse produkte rondom ons. Hier is ook 'n manier om met God en met mekaar hande te neem en na die welsyn van ons wêreld en ons omgewing om te sien. Kom kyk, kom beleef en kom word geïnspireer. Tydens die dienste sal daar by M-Kids 'n verskeidenheid diere wees om die kinders daartoe te lei om die diversiteit en kreatiwiteit van God se skepping te waardeer. Ons nooi al die kinders om 1 September iets te bring vir die SPCA. Dit kan wees 'n kombers, hondekos, katkos, enige iets wat hulle kan gebruik vir die diere daar. Ons sien regtig baie uit daarna om elkeen van julle kinders daar te sien. Ons wil graag ons hele gemeenskap, oud en jonk, uitnooi om hierdie jaar ons heel eerste Planet Sunday Community Clean-up tussen 12 en 1 mee te maak. Bring die hele gesin. Smeer lekker sonbrandolie en kom geniet die dag saam met ons. Onthou om aanlyn te registreer sodat ons vir genoeg handskoene en sakke kan sorg. Lekker boeries en koeldranke sal na die tyd in die piazza te koop wees.